Die Commissie vir Maatskappye en Intellektuele Eiendom SIPSI het vandag begin om permitte te kanselleer en klagte van bedrog in te dien teen ondernemings wat nie 'n noodsaaklike diens lewer nie, maar steeds tydens die staat van inperking probeer sake doen. Daar is verwarring oor die lys van noodsaaklike produkte en dienste en ons klaar vanaand op Winslyn hierdie verwarring op. Vir die duur van die pandemie sal ons weeklikse inligting deurgee oor die aanpassing en verandering van die regering se maatreëls en ook die impak verduidelik op 'n praktiese manier. Ook in Franse program, soos elke dinsdag van die maand, bespreek ons marknies, beleggings en aandele. Dit is 'n lekker vol program en nog lekkerder dat jy saamkyk.